Goedemorgen allemaal, is Serena. En ek wil jy sommer net uitnooi vanoggend na die eredienst toe. Kom wees deel van die gemeenskap van gelowiges. Dominitini gesels vanoggend oor die tweede icon, diensbaarheid. En jy is regtig baie welkom. Kom luister saam en mag die Heilige Gees met elkeen van ons bezig wees. Dan sal ook die junior kategese se kwartaalafsluiting vanoggend. Daar is een groot verrassing vir hulle in Dominie Benny se tuin. Ons gaan een skattejag hê, ons gaan een Bybel vasvra hê. Ek dink hulle gaan dit geniet. So al die kinders kan asseblief junior kategese sommer 9 uur na Dominie Benny se tuin toe gaan. Sien julle later, kom wees deel van die fellowship. Tot ziens.